Hammy, Hallo Rikus, hoe gaan met jou? Wat druk jy daar in jou broek? Dis my bakkie se sleutels. Gaan hom. Hoor hierso, Ja. het jy gedrink die week? Ag Rikus, baie dankie dat jy vra, hoor. Nee, ek het nie gedrink die week nie. Ek moet oefen eintlik, mos vir die Moonga. Ek weet ek sê dit nou elke week, maar ek het nou so die laaste ruk so 'n bietjie slapgat gewees. Hoe was jou week, Rikus? Lekker week gehad? Ek het 'n lekker week gehad. Jy was nou die dag by iemand se troue. By Fred. Yes, ja. Toe, Ja. Dog Hammy nie, maar ek meen Ek moet nou Jack- step up. Franso van Kokstad, Jack Parow, noem die name. 'n Ander van Toe dog hy, ander hier Kennedy. gaan ons nou suip vandag. Ja. Toe is hy die enigste ou wat drink. Enigste ou wat drink, ek is die heel dronkste, ek val daar rond en bloot ja, net omdat ek gedink het dis hier is die manne nou, nou moet ek step up. Maar ons gas, nê, kan ek gou vir jou iets vertel? Asseblief. Een van my gunsteling, en ek sê dit nie net nie, Ja. vocals, wat ek al gehoor het. En die eerste keer toe dit werklik by my ingesink het, was by Sun City. Okay. Jare terug met 'n Kurt, hier in COVID ergens. En toe ken ek haar nou nie regtig nie. Ek het al gehoor van haar, en toe sy daar losdruk, toe sê ek so, "Jee." Ek wens baie keer, kyk ek is maar 'n boeremusikant, die ou, jy weet, Ja. dus, wat maar laag sing en sulke goed. Ja. Maar ek wens baie keer ek het bietjie van daai hond in my gehad. Is dit die woord? Dit is 'n baie goeie beskrywing. Maar Want ek meen as iemand dis so mooi maar tog aggressive vocals as ek dit so kan noem. ja. Verstaan jy wat ek bedoel? Maar as jy dit wil hê, dan moet jy groot geword het in die Durbanville Brackenfell area, want dis waar daai hond vandaan kom. Rustenburg het nie daai hond nie. Dames en here. Das Dit is die waarheid actually wat jy sê. Nee. Hey julle. Ja. Dank Dis lekker om hier te wees. Uiteindelik is Ek jy wag al jare. Ja. Ons Nog wag al jare. jare. Jare Hoorie, om met hier te kan sit. Ek wil net gou vir jou sê, jy's die eerste Kaapenaar wat okay nee, Pietman was hierso gewees, maar jy's die eerste dame van die Kaap af Hey, wat ons hier op die I'm bank het. feeling honored. Feeling honored, Yes. manne. En jy's lately deel van Blackbird ook, né? Yes, Hè? what a vibe. Love country. Ek het actually op pad skool toe het ons Blackbird in die kar geluister. Regtig? Oh. En toe my ma nou uitvind nee, ek gaan Blackbird join, toe freak sy the hell out. Nee, dit was mal. Ek Ek kan nou net so- dink met julle drie, want ek love julle al Chaos. twee. Ek al drie van julle, dis 'n amazing environment seker om in te Dis wees, né? amazing. Ja, ek sê baie keer as ek Blackbird shows het, is vir my baie meer fun as kind of Tashay shows, want Ja. I mean, dis net anders. Die camaraderie is daar, die girls, verstaan, is net it's different. Het jy gedink ooit jy gaan deel van 'n groep wees om te Just sing? so. Maar dis nie regtig. Ek meen, wat is 'n soos wat 'n boy band? Wat is dames wat saam sing? Oh, girl group, girl, Girl ek weet group. nie, Ja, ja. Is Girl dit band. I guess, girl band, ja. Ek meen as jy Spice Girls. Maar ja, het jy gedink jy gaan 'n Spice Girl wees? Wat Suid-Afrikaanse Wat is vrou. Spice, wat is Spice Girl is jy? Jessie, ek voel ek Six Gun. Six Gun. Ja, met 'n bietjie van 'n peri peri flavour Ja, by. maybe Peri Peri. Ja, Hoorie, maar Six Gun is die Six Gun. Hoor jy regte. baie goeie Ja. beskrywing wat jy daar het, hoor. Ja, Daar kyk loop- jy gooi hom op alles. Jy kan hom op Ja, alles. ek is daar in alles. Al gee voet net vir my draad. af. Sorry ja. Trap my draad Ons vas. het altyd maar daai Jy probleem. gesien Ja. Henry het geval nou. Ja. Hoekom het was ek 'n op sy draad getrap? Ek weet nie, hy's van balans vandat hy getroud is. Tashay, dis Henry. Henry, Hallo dis Henry, Tashay. lekker Henry. Henry is nou 'n week getroud. Ja. Jessie, Nee. Henry, baie geluk. Nie eers nie. O, dit is 'n week. Laasweek Woensdag, né? Ja, kom ons sê nou maar so. Hoe was die honeymoon, Henry? Ses daggies. Maar is julle nog gelukkig? Kort maar krag. Is julle nog gelukkig? Soos jou geslagsdeel. Lyk so badprop. Nee, ek Klink wag. vir my bekend. Hoor 'n jy, Rosyntjie. ek wil iets belangriks sê. O, daar's gerugte wat rondloop dat jy Ja. graag 'n quad bike wil ry in Waar? Brackenfell. In die strate Se van strate. Is Brackenfell. dit so? Ja, waar het julle dit gehoor? 100%. Ons stel belang maar net aan jou, dis al. Ja, so ons ons weet het- goed. Guys, 100%. Ek het nou 2 hoverboards gekoop Ja. Ja. en ek moet asseblief ek kort 'n quad bike. Ek moet dit net doen. Nou maar toe. Ek het so lekker singel daar by my. Die Sorry, mense is wat so is 'n lekker. wat is 'n hoverboard? So jy staan op die ding uit wielietjies en dan as jy nou vorentoe lê, dan gaan hy vorentoe. o. En as O jy ja, terug ek lê, ken daai daai ding. ding. Ja man. Caroline se kleintjie het ook nou hoverboard daar. Hoor aan ek die sal gang. maar my gat afhaal Ja, met daai ek ding ook. dink ek. Ek sal my doodval. Julle, dit ek het. Ek het my bietjie geval. Waar? Ek het nee, hierso op my ou elleboog. Elleboogie. Hy's nou al bietjie gesond al daar. Maar dit is lekker. Dis all part of the game. Sit jy nie oral tattoo waar daar Ek moet nou dink aan seerplekke wat ek was nou nie? hier op die elleboog. Ek het gedink om maybe like 'n boog hier te sit, elmboog, want ek het 'n kneecap. Oor die mal. Ek het 'n kalf op my kalf. Wie wat op my sal calf. nice lyk, wat maak weer so? Ja. So iemand, Toby Cronje, iemand wat 'n lang neus het, sal nice lyk met daai elleboog. Hey. Sal jy so iets? Dit sal Assai. nice wees. Dit sal flippin nice wees, hoor. Ja. Seun, seun is ons vriend. Hy het 'n lekker neus en Hoorie, maar Jy jy seën nie kry maar. jy is nogal getatoeëer, Ek is getat, né? ja. En jy het nuus op jou been. Ja, ek het nou die dag, ek het, dit lyk nou nog bietjie bleh, maar ek het toe ek op skool was, het ek penne in my been gehad en so ek het gaatjies hier in my been. En toe het ek nou besluit ek gaan nou die gate toemaak met een of ander iets. O, En ek kry toe netbal, twee netbalspelers, my ma en my sussie en my vroutjie is moerse netbalspelers. Ek was ook, maar ek is nie so great soos hulle nie. Ek het bietjie lengte. Die lengte is 'n probleem. Is Ja. En my pa se moers golffan en toe het ek 'n golfbal daar in daai gat gekry. What? En toe besluit ek wel ek is het 'n obsessie met gras. So ek word Wat, heeltyd die grassny. O, Nee, grassny, ja, o. grassny, nie die 420, okay. Grassny en ek word heeltyd geskiet as ek weed eat met klippe en stuff. En toe besluit ek wel, ek gaan nou nie meer pleisters plak nie, ek gaan nou maar 'n tattoo daar kry, Hoe nou. slim is dit? Want in die Ek kry lang nou run maar gaan jy baie tattoo. geld spaar, hoor. Dis die ding. Dis die ding. Los fucking pleisters, ek gaan nou 'n tattoo. Jy tattoo hom daar. Ja. En toe het ek 'n kneecap gekry. Ja. En Dis kneecap. nice. Hoorie, Dis maar hy's nice. bo die knee. O, okay, Ja, obviously vir die kneecap. skade. Kneecap. Kneecap Vang jy en dit? 'n calf, 'n kalf op my calf. Maar jy Ja, sien, hoe Ja, clever. en dan Nou gaan ek nou maak dit vir my enkel sin. brandewyn. Enkel brandewyn. Ja. Okay. Hoorie, ons moet So tattoos jy vir kan ons kry. enkel brandewyn, jy kan 'n dubbel brandewyn by jou ken. En dan Dubbel. Nee, joke, ek joke. En dan gaan ek 'n kameel op my toon. Okay, ja, maybe moet ons nie. Hoorie. Dit is so oorspronklik. Dit is, ek Mal sien jou. daaroor. I've got Mal it. daaroor. Praat gou met ons oor die ek weet nie, jou been wat gebreek het. What happened there? Yes man, ek was op skool en toe het ek gimnastiek gedoen en toe doen ek my double back twist en toe breek ek my enkel op drie plekke. Yes. So ek operasie gehad en toe sê hulle nee, maar dit mag dalk verkeerd aangroei, skeef teruggroei. Dokter het obviously kak aangejaag en Kyk, hulle het gesê is oor die groeiplaat. So ek sê like, okay, cool. Well, hopelik gebeur dit nou nie. En toe groei dit so klein bietjie skeef aan, maar jy kon dit nie sien nie, maar ek kon dit voel af en toe. En toe gaan ons en my stiefpa is 'n sportdokter en hy sien toe nee, wag, jy loop so bietjie, like hy kan sien iets is weird. En toe gaan ek in dokter toe en toe sê hulle nee, ek moet penne kry. En dan moet ek nou elke dag hierdie, so die penne is daar, drie is daar vas en is so heel staalvry, dit lyk so voëlhok om my been. Het jy 'n foto? Kan ons 'n foto opbring? Ja, Daar, ja. jy hoef nie nou te wys nie. Henry gaan hom kry by jou. Dankie, Henry. Daar's hy. Ja, staatmaker. En toe en ja, en dan is daar nou penne reg deur my been. En toe het ek dit gedra vir 11 maande, maar het my nie gekeer nie. Ek het fiets gaan ry en ek het gaan quad bike ry. So dis baie dieselfde soos wat Bibi nou. Ja, Ek weet Bibi het ook sy het ook daai penne wat so deur haar knie nou yes, is. Baie dieselfde ding. Ek dit gehad vir 11 maande en toe is dit weer fyn, ja. Want het ek gips op al twee bene ook gehad vir my Achilles wat kort was. Maar man, Sportloop daarmee heen. Toe nee, nou. ek het weer gaan jol, heavy gerehab en weer gaan jol, maar toe het ek net geweet like ek gaan obviously sing en stuff, sport gelove. Is my vibe, maar ja, ek is bietjie kort, jy weet dat. Maar die gimnastiek ding, was jy nogal goed in gimnastiek? Kon jy Ek was okay. Wat het jy gepraat Was dan nou okay. van double backflip pike? Ja, ek was alright. Ek het daai stuff gedoen en my ma het actually daai dag toe ek my enkel gebreek het, toe sê my ma vir my ma was 'n SA gimnas. En sy sê toe vir my nee, moet nou nie nog een, jy's nou moeg, moenie weer try nie. Ek het nou gesien jy kan dit doen en toe breek ek my enkel. O, regtig. Ja. Gooi. Oh, maar ek moet sê jy maak dit mooi reg daar. Ja man, ek dink ek gaan nog 'n paartjies doen. Ek het nog gaatjies hier op my voete ook, so ek weet nie, hulle moet maar vir my idees gee daar of my 'n paar Ons sal idees. Henry is nogal baie kreatief, hoor. Ja, Hy sal paar vir ons dinge. hy Ja, sal man. 'n paar idees vir jou deurstuur. Ou Henry, jy kom maar van Brackenfell af, né? Ja, dit is waar die hond vandaan kom. Ek Dit is. het nie definitief in die Kaapse water is daar iets wat 'n ou net wil maak skree, you Want know. dis al die, ek meen die rock and rollers, almal kom, ek meen die hele van Coke, Heuwels die hulle. heuwels. Maar jy Oh, Zaan is van hier af. Ja, Zaan. maar jy Hy is van drink hier af, maar hy sê jy uitsondering. drink ook nie eintlik nie. Ek het nou 3 jaar terug opgehou Maar jy drink. sien, dis wat ek sê. Moes, was dit 2,5. was dit so 'n bietjie van 'n probleem daai tyd gewees? Man, ek en my vrou Ons het op die plaas gebly. En ek het so 'n bietjie moeg geraak vir 2:00 in die oggend streek by die plaas baie af. En ja, ek gaan nou baie Skape het TMI later gesien hoe die skape en die beeste so begin draad se kant toe kom 2:00 die oggend. En ja, die ding is, kyk, ons is klaar heavy close en nou raak ons heavy baie closer as heavy close, ek en my vrou. So ons het byvoorbeeld gesê, nee, kyk, ek kan twee Jägermeisters vat na mekaar en sy sê, nee, ek kan vier vat. En dan sê ek soos, nee, maar kyk vir my, ek kan nie Challenge. tequila ook meng. En toe raak dit so 'n bietjie van 'n ding. En ja, TMI, maar in die oggend en dan stap ek nou buite en sê ek, maar wie se panty lê dan nou hier? En dan kyk ek na die size, dan sit myne. En dan weet jy jy So dis nou nie. Ja, ek het nie gedrink hierdie week nie, julle. So sal jy dit ook oorweeg? Ek het al jok, ja. En Dis maar ook my probleem. Kyk, as dit nie 'n probleem is, is dit fyn, maar ons het net soos te, man, dit mos maar lekker. Weet jy wat het Ek ek hoor nie, jou. wat ek nog nooit gehad het nie? Ek dink is so 'n bietjie van 'n Wessels ding. Ek meen nou is ek het nou twee kiddies, so ek is baie rustiger. Maar so nou en dan ek het net nie nog 'n afknoppie nie. Dit is Die 'n ding. afknop, ek meen jy het my nou al gesien, Rikus. Ek meen dit is en ek het nie ons drink glad nie deur die week by die huis nie. Daar word nie 'n wyntjie gedrink nie. Ek is 'n geleentheidsdrinker as daar sosiaal. En soos by Fred se troue byvoorbeeld, was ek Hoorie? net moerse excited, want al die strandhonde was daar. Kom van die strand af. Dis hy. En ek het klomp manne lank terug gesien en toe is die oomblik net te groot vir Maar my. jy moet. I mean, dan moet jy uithaal en wys. Ek by Fred se trou, ek dink dit kan moeilik wees om daar ook nie te drink nie. Korrek. Dis Fred. Korrek. Ek meen ja, John Middelvinger, daai tipe Hoorie, van manne was daar. Fok. Staan dan kuier ou mos maar. Ja. Nee, dis 'n wille tyd. Maar dis lekker. Dit is lekker. Love hulle. Maar ek is net soos, dit doesn't work for me, hey. Daar Maar het ek is trots op jou, man. Dis Dankie. cool. Dis actually cool. Ek voel goed. Ek kyk altyd na as ek kan noem, rock and rollers in ons land. Soos jy en François en dan ek het baie respek vir julle en ek vir Dankie. François veral ook, jy weet. En ek geniet hom verskriklik. Ek het hom nooit so opgesom nie. Ja, hy sit En so chill, jy weet, lekker, klein hartjie. Van dat 'n ou hom Very ken cute. en weet jy bietjie saam met hom al gesou het en goedjies gedoen het. Ek het regtig baie respek vir Baie die ou. rustig. Ek het baie respek vir jou en julle. Ou Hunter het ook heeltemal opgehou. Hantie né? het ook opgehou. Ons het nie geweet of dit gaan gebeur het. It happened. Ja, nee, what a guy, what a writer. Hy het vir hè. my, toe ek hom sien by Fred se troue, Toe lyk hy jonger. Ek sweer 15 jaar jonger. Hy is so chill nou. Hy's just like, maar hy was nog altyd chill. Hy was nog altyd chill, het net 'n doppie geniet. Maar ja, like, jy sien, dit is nogal crazy, nê, hoe die drank 'n ding 'n bietjie change. Nee. Hoorie jy? Vertel ons gou van die verjaarsdag liedjie ding. Ja. So ons is eintlik maar benader deur Verseker, ek en die Piesangskille, om 'n nuwe verjaarsdagsong te skryf. En ek het so half gevoel, okay, wat gaan ek nou doen om die ding nou bietjie anders te maak? Soos wat moet ek It weet needs nie to be different, It ja. needs to be different en vocally moet dit iets cool wees, maar nie te cool nie, want mense moet dit kan sing. En ek het geweet die Piesangskille gaan in 'n upbeat vibes ingaan. En toe besluit ek maar, kom, okay, dis reg, ek sal 'n nuwe verjaardagliedjie skryf, 'n nuwe een skryf en dan die mense moet ons nou vote wie wen. So mense vote vir ons, vir my. QR-kode, Henry, pop erop. Vir my. There we Okay. go, vir Tasha, klaar. Okay. Dis klaar, dis nie Want ons het die song onderhandelbaar al nie. gehoor en ons gaan dit vir die mense miskien speel nou. Jy speel hom gou. Kan ek hom speel? Nou. Maar toe het ek besluit om glad nie instrumente te add nie, net my vocal te add en die kickdrum is my hand teen 'n stoel. What? So ek was soos, I just want to do something different en dit moet soos Piesangskille en Tasha, dit moet twee verskillende dinge wees, you know? Ja. So ja, toe doen ek nou maar so vibes. Klap hom. Hoor hiersom. Speel gou 'n bietjie dat ons hoor haar. Ek So alles is vocals. alles is vocals. Ja. En dit was Tasha. Moenie jou gaan jy Sorry, nou, ek sien ek het vir jou 'n auto response gestuur. Moenie 'n mail stuur nie, hoor. Hou jou foon se volume net so, hou jou maar by mic. Moet hom nie harder sit. Nee, moet hom nie vol oop maak. 1. O, okay, sorry man. Gaan vat hom terug. Een. Ja. 2. Hy is aan die einde, sorry man, hy was aan die einde. Dis mooi. Yes, dis beautiful, hè. Flippin' Net vocals. So stem weg. 1 2 3. Kom maar. Jy is nog 'n jaar gespaar, mag die Here jou hierdie jaar bewaar. Dankie tog is vir ons geleen, geniet net jou jaar. Tot die volgende een. Hip hip hoera, hip hip hoera, hip hip hoera. Tot die volgende een. Dis beautiful. Dis vocals. Hoorie, Dis dis so anders. uniek, hè. So Piesangskille different, doen hulle dankie. daai. Hulle het 'n bietjie meer van 'n upbeat nommertjie geskryf, ja. Ja. Ek kan nie onthou dat dit nou gaan nie. Ek het vanoggend gehoor. Okay, great. Hoorie, maar Maar dit is met lekker. ons 25 viewers daar buite moet gaan stem en Come on. dan sit ek guaranteed Ten minste wen, hoor. 24 van julle, alright. Ja, want my ma het nog nie, sy het nie nooit data en goed om te stem nie, maar hulle kyk ook. Dude, ek het ook nooit data nie. Weet jy hoe irriteer dit die lewende hel uit my uit? Ja. Sê gou vir my, deesdae is jy meer besig as Tashay of saam met Blackbird? Yes, both. Ek Al weet nie, twee. ja, is maar al twee. Ja, ons En gaan maar deur so heavy Blackbird season en heavy Tasha, maar dis al twee wat Jy dit juggle weeg, maar al twee is ja, daar, ja. Dis Maar flippin dit lekker. is ek lekker love dat jy al twee kan doen. it. Love dit. Nee. En as mense my vra, ek maar verduidelik vir my hoe werk dit nou, dan is ek soos, dis François met Fokof en Franny. Soos Dis reg. dis dieselfde Korrek. blerrie ding, is Ja. basically the same thing. Ja, Blackbird is obviously net Engels wat ons sing. Ja. Maar die show is Engels en Afrikaans, net Engelse songs though. En ja, dis lekker. Ek love it. Ja, Dis nee. lekker vibe, As man. jy Tashay doen, het jy band wat jy mee is dit full band, Ja, drums, so ek het bass. Yes, ek het full band en dan het ek twee man show ook met my en Matthew. Matthewus. Wow. Ja, Matthew Matthewus. John Duncan. Is jy baie bo? Moer baie. Is dit? Ek's heeltyd hier bo. In die Kaap is daar mos nou nie eintlik 'n moerse scene vir music nie. Ek Jy weet kan nie net soveel plekke daar optree. Ja, ek weet nie wat dit is nie. I'm trying to still figure it out, maar ek dink daar's te veel om te doen. Ek hoor jou. Ek dink die wynplase en die dit en die dat en daar's te veel shit om te doen. Mense is nie regtig mense en mense love hulle huise daar. Waar want jy betaal jou in jou moer vir jou huis. Dis die ding. Ja. Soos ek bly my Hier is dit lekker goedkoop, ja. Dis lekker, man, en hier is 'n lekker kuier atmosfeer. So ja, dis die shows is maar hier. Ja, maar daar is ook shows. Ja, daar is. Ja. Daar is, ja, maar net nie op die stand soos op dieselfde vlak soos hier nie, ja. Jy al Heroes, was jy al daar? Lekker Dis gejol. op jou voorstoep, Ja, nee. dis by my. Ja, ek's letterlik 2 minute weg. Maar jy stap sommer gig Duur, toe. ek kan stap. Lekker. Gitaartjie op die rug, gatos. Maar het jy skoolmusiek gedoen? Waar kom daai vocal? Want ek meen dis 'n born talent wat jy het, Dankie. maar het jy hom al vroeg uitgefigure en geweet jy kan sing? Kyk, ons het 1 jaar gekamp by Goudini. Okay. Moer lekker daar. Ek was 3 jaar oud. Ja, so 2 en 'n bietjie 3. En daar het 'n sangcoach langs ons gekamp en soos wat ons nou maar doen is ons sing om die vuur en whatever en my ma soos ja, Shania Twain bo en whatever. Ja. En ons sing toe nou om die vuur en die sangcoach kom toe nou na ons toe en sê nee, maar sy's 'n sangcoach en sy wil ek moet by ons begin sang neem. Ja. En toevallig toe bly sy ook baie naby aan ons waar ons actual huis is daar in Bellville. En toe begin ek by haar sangles neem want ek het aan my ma gehamer, mamma ek wil sing, mamma ek wil sing. Toe begin ek by haar sangles neem. So ek het van 3 jaar oud af kan of net sangles geneem, by ouer huise opgetree en sangkompetisies, local shit gedoen en wat ook al, dit gelove. En ja, ek wil nog net altyd sing en ek was nie lief vir die boeke nie, né? Dis nie my vibe daai nie. En toe ja, ek wou nie eintlik gaan swat het ek. Dit is maar seker maar 'n ding wat mens maar eintlik dink jy seker nou maar net gaan doen, maar ek wou nie. En toe gelukkig toe doen ek The Voice en toe werk met Franny en toe sê ek yay! Is dit nou? En jy het gewen. Ja, maar ek sou nie wen sonder Frans nie. Hy sê baie keer, nee, ag, iemand sou nie vir my gehad het, sy wen, dis bullshit. Hy het definitief heavy contribute in alles. Maar in watse opsig? Mooi geguide, watse rigting jy moet gaan? Ek dink hy het my mooi geguide en ek dink net ook om my mooi wys te maak van die actual industry. En vir my kan of bietjie moed gepraat van you can do this. En nie kind of like noodwendig moed ingepraat nie, maar ek het dit gevoel by hom dat ek dit net kan doen. Wie you was know? die 4 coaches daar? Rihanna, Ricky Rick, Lira en Franny. François. Ricky is mos oorlede nou die dag. Yes. Ek het gesien, maar was dit vir jou no-brainer om vir François te kies? Nee, absolutely. Het jy voor die tyd geweet? Ja, As jy dit nou absolutely. Ja, maak. nee, I knew it. Ek was soos en toe hy vir my sê I want you to be you en ek soos kyk net vir hom, ek soos dude, ek en jy gaan. Dit gaan nie noodwendig net vir my oor die musical stuff ook nie. Dit gaan oor daai relationship en tot vandag toe is ons chommies. So ek is ja, is tot vandag toe pelle. Ja, jy is lekker pelle. Ja, hy's amazing. Maar die rock ding, ek meen toe jy nou 'n bietjie jonger was, jy sing al by die ouer huise, was jy altyd so 'n bietjie meer alternatief? Ja, ek het nog altyd so 'n bietjie van 'n rasperige stem gehad. Ek dink as jy klein is, sing jy nou maar die stuff wat die coaches nou maar vir jou gee, You kan nou nie Sex is on Fire sing as jy Nee, 6 ek jaar hoor oud jou, is nie, you know. Maar hoe lekker sou dit nie wees nie. My kind gaan dit doen for fucking sure. 6 jaar oud. Ek wil net vir jou sê. Maar imagine dit. Maar ja, so ek het nog altyd so 'n bietjie van 'n rasper aan my gehad en ek het soos wat ek dink vocalists maar doen, jy steel so half by mense Stukkies en stukkies en dan bou jy so half jou klank, Ja, you know? Natuurlijk, jy's Maar wat jy van hou. 100% So ek het maar gesteel by Pink en gesteel by, ek is moerse Jonas Brothers fan en bietjie gesteel by Shania Twain en so aan en toe nou maar net met hierdie ding, Dis ja. nou dat jy dit noem, toe jy sê Pink, ek hoor dit ook. Ek kan dit hoor as jy Massive Pink sing. fan ook, Hè? ja. Ja. Waar het jy jou vocal gekry? So ek het baie geluister na Justin Timberlake. Ja, Moxon, Moxon, Moxon. Enrique Iglesias. Enrique Iglesias. Daai was by die twee ouens waarna ek opgekyk het en maar net ook geadapt. En Afrikaanse ouens, is daar enige Bless was nog 'n groot rol en Worsie Visser. Ja, sy. Worsie. Hoorie, julle weet julle wie mis ek? Ja. DJ Ossewa. Ja. Hæ? Dit was 'n lekker vibe, nee. Hoorie, ek het hulle gelove. Back in the day daar in Kraaifontein stadsaal. Lekker Dit was gaan 'n kyk. vibe. Morie maar, hulle het die een ouetjie is mos oorlede, Rapie. Yes. Ja, hy was mos oorlede. Raap. Maar die manne het nog so 'n bietjie gedoen na die tyd of maar die een ou het alleen gegaan. Die maar kerel. Ja, Wat sy ek naam nou weet, weer? om nou eerlik te wees, ek weet nie of hulle aktief is meer nie. Ek praat onder korreksie, dalk is hulle. DJ Maybe ja. Ossewa. Ek Maar dit was 'n move se vibe daai tyd. Dit Ek was. onthou. Ja. Ja, my ouma het daar gedans op die tafels. Ja. Wie was ook groot daai tyd in die Kaap gewees, was die Fanbelts. Die Campbells. Ai. Hulle het actually, ek dink hulle bly daar naby ons, die enetjie. Hoe is dit? Het Nou hulle nie nog. Amerika toe gegaan nie? Hulle is weg, Ek weet hoor. nie. Ek dink Is hulle hulle het nie meer pad daar gevat, nie? hoor. Hulle bly in Amerika al lank. Lekker. Hulle sing nou country daar. Aitsa. So, maar het gaan goed met hulle. Ek het nou die dag met Tony. Tony en sy broer is Harry. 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 Tony en Harry. Wie wat sal nogal amazing wees? Dit val my nou net vinnig op. Imagine 'n tipe van 'n Fanbelts. Die Fanbelts. Imagine 'n Hy tipe praat ook rock and roll en 'n boeremusiek tipe van 'n Rikus. Kyk, dit het al gebeur daai tyd met Beeskrul. Okay. Onthou jy? Ook, was Beeskrul voor jou Ek tyd? dink so. Ek is 2000 gebore. O, dit is voor jou tyd. Ja. So dis wanneer hulle Gesplit het. Daai was rock and roll met Bietjie van 'n- Maar imagine, ek meen ek sit nou julle twee met jou boeremusiek Dit en 'n rock and roll. Ja. Hoor, ek het tyd. Ek het Huh? tyd. I've Moet got ons time. nou rekord. Ons het Let's tyd. go. Henry Jy plug vlug and play Hoor hierso, papa. Ek het 'n paar lirieke wat daar lê. Nee. Hoorie, writing wise, ek meen jy skryf jou eie goeie, skryf jy baie? Ja, ek skryf nogal baie, ja. Ek het nou hierdie nuwe ding waar gewoonlik dan sal jy nou sit met die gitaar en jy sal kind of like net kyk of jy nie iets kan speel of wat nie, maar ek love it. Ek weet nie of jy dit ook so doen nie. Ek gaan na al die toe en dan sê ek soos I want to create this vibe now. En dan create ons nou eers die kind of track en ek het so 'n bietjie van 'n idee vir melody en die chords en so aan en dan begin ek half eers met om die lyrics net in die song in te gooi. Presies hoe ek het ook. Doen jy ook so? Ja. Dis vir my die lekkerste so om. Nee, melody kom natuurlik vir my eers. Dis Wel, nou, sin, maar ek hoor wat jy sê. Ja, ek try nie nou met die gitaar sit en wat ek wil. Ek gaan sommer straight studio en kind of bou die hele track en whatever en dan 100%. En dan het jy nog die woorde eintlik op papier nie op papier regtig nie, gesit. nee, maar as ons dan die track en wat ook al en die vibe van die song uitgepen so aan en dan begin ons en dan sommer in 'n dag dan soos kind of like pretty gevorderd met die ding. Ja, dis my lekker so om. Create eers die vibe en dan pas die woorde of my of meer in by die 100%. Nee, as jy dit so kan doen, is dit amazing vir my. Dit Ja, is dis Lê moer eers die lekker. fondasie met die melody 100% met die en die melody production. en dan klap jy hom. Want dan pas die woorde beter by die production. Ek het baie keer in 'n klaar production ek nog nie 'n konsep of lyrics. Yes. Beloof jou. Dis moer lekker so. Okay, want ek like die ja, dan by hom so. Die musical creativity van dit. Ja. Ja, ek weet jy, dis vir my baie lekker so. Hoor, jy het jy het gehomeschool, hoor ek. Ja, ek het van graad met my been. So ek het obviously 11 maande op krikke, so en by skool wat ek was, daar was die dis trappe O, daar is nie konstant. Ja. Wel, hulle kuiter nie vir die reis toe. Ja, en toe het ek nou ag, yes man. Ek het begin homeschool, maar ek het my pelle obviously gelove. Ja. En toe het ek begin kuiers reël elke naweek. So 600 kinders van all over en dan vra ek entry. Dan maak ek soos geld op naweke. What? Ja. Maar Jy dan raak 'n DJ's. ander age nightclub. Dude, 100%. Ek kry DJ's in. Kry ek DJ's in en dan sê ek luister hier, as julle moenie nou luister na hier nie, maar dan sê ek luister, as julle nou ordentlik aantrek, dan gee ek vir jou 18 stamp. Dan kan jy nou drank kry by die bar, maar jy moet nou reg lyk hierso. Moet nou nie lyk of jy nou 14 Ja, jy kan nie met visplakkies daar aankom Ja, en dan goed vra ek nie. ekstra geld ook 'n bietjie. En dan ja, gaan maar in. En dan maak ek Business geld. woman you, Dude, né? dis wat ek op skool gedoen het. En ek het by Ocean Basket ook gewerk. Ja. Lekker. Vis en chips. Het jy was jy Stellenberg gewees? Ja. Stellenberg. Ek het 'n meisie daar gevry toe ek in die strand was. Hey, jou stoute. Ja, die Stellenberg het flippin mooi meisies gehad. Gehad. Oor die Stellenberg is baie cool skool. Ek love it. My Ja. ma was daar, my oupa was uit Jonkhoof. Waar is Stellenberg? Sorry man. Durbanville. Ja, Durban, ja. O, is dit die Basically hoërskool? daar? Durbanville, ja, op die briek. Ja, so. Ja. Durbanville, Maar Stellenberg julle- area. Daar's 'n paar wat van daai area afkom wat ook sing, né? Ja, Ja, Andriette is van Brakkies. Andriet, Demi. Demi is van Durbanville, ja. Dis waar. Sy het by dieselfde sangcoach soos ek sang geneem. O, regtig? Sean Tate en weet jy wie hulle vir Sean Tate nou nie? Wie was die Ja, coach? ek onthou vir Sean Tate, so donker kop Liana laaitjie. Marx. Wow. Liana Marx. Sy het ook Idols gedoen way back. Doen sy nog sangcoaching? Ja, nee, sy's op dit. Sy is soos insane. By Liana Marx. Liana Marx, ja. Kinders. Wil jy haar kontak? As It's ek wil amazing. gaan Ja, Cape Town. Let's vir haar, go. ek wil vir haar die Justin Timberlake Wie was goede nog en daar by haar? Lia, weet ek ken haar ook. Maar is Lea nou nog in daai area? Of Lia waar is in sy? Loevenstein area, ja. daar in Bellville Loevenstein area. Maar wat is dit van daai area? Dude, dis wat? die beste. Northern Suburbs. Waar was Cape Town. Frans hulle op skool? Hulle was nie in Stellenberg nie, Bellville. Bellville. Ja. Ja, Bellville en ek dink Hunter was in DF. Ja, ek het actually ek was in die skool langs aan DF ook gewees in Tosius tot graad 5. O. En toe gaan ek na 'n groter skool toe vir die musiek en die sport en so aan. Toe gaan ek Durbanville toe. En toe Stellenberg. Daai ja. julle is baie dis 'n kunstige dorp eintlik, baie creative. Daai my sussie hulle het 'n plek gehad The Stage. Ek weet nie of jy The Stage. Sy en Jolandi haar vriendin wat hulle daar ook 'n drama skool, maar ook Oh, amazing. drama. Onthou jy The Stage? Ek onthou dit. Ja, Ek was daai tyd Dramaskool, nog verlief sangskool. op jou sussie. Ek onthou jy was verlief dit op klink haar vir my nou gewees. moer bekend as jy nou sê acting school. Ja. Hulle is nog steeds aan The Stage. Ek weet nou nie of hulle dieselfde plek is nie. Jolandi weet ek is nog daar. Jolandi is so groter gekil, baie snaaks. Sy en Bibi laat my baie aan dieselfde mens. Ah. Ja. Snaakste mens. Oh, Yes man. goodness. Hoekom dit klink vir my moer bekend nou? Henry is jou Ek weet nou alright. nie. Hoe loop jy so rond? Huh? Henry, jy maak ons op ons senuwees. Henrels? Wil jy toilet toe gaan? Maar Henrels is so Henry, wil jy gaan is 'n ou poep? spinnekoppie, hè? Jy Is poep maar. aan en Hoorie, ons kan nie meer sonder Henry nie, hoor. Nee, Ons nee. was so hartseer toe die man nou gaan trou het laasweek, toe kon ons glad nie rekord nie. Toe weet ek en Henry. Rikus nie wat om met onsself te doen Nee, ons hierdie het sonder hom rekord, hoor. Jy was 'n ander ou. pragtig. week. Ja, Henry, sorry, ons wou jou sê ons gaan Ai, jou Henry. vervang. Ja, ander ou Yes, het maar baie Henry is beter ou gedoen. spinnekoppie, nee. Hy is Hy al 'n Maar Ja, hy is maar ou dingetjie. Ja. ja. Wat sê jy altyd Rikus? Hy wil by die dam loop en gooi eende vir hom brood. Hy is klein, maar hy stink so groot. Ja. Hoorie, nou dat jy het nou net gepraat van die hoverboard, het jy bietjie geskateboard op skool. Ek het gejboard, geskateboard, love. Ek moet luister, hier, ek kort 'n quad bike julle. Julle moet vir my sê waar moet ek daai quad bike gaan nee, kry? maar hulle gaan daar Hulle gaan. in Durbanville of Brackenfell, ek meen Muda. Tashay soek 'n quad bike. I mean, Wat en is ek soek 'n CC? Kleintjie ook man, ek gee nie om nie, net lekker. Ek wil net kan mal kap. Quad bike. Jy spel hom KWAAD. Ja. Quad bike. Ja, ek gaan 'n paar Moet jy nie 'n mense afpis. lisensie hê vir daai ding? Het jy 'n bike lisensie? Uh-uh. So ons het Dozy was hier gewees. Dozy het 'n quad bike gery daar Ja. in Hartenbos Sonder 'n helm. sonder 'n helm. Het hy daai dag polisie het hom Hulle lift my ook. Dit afgetrek. klink vir my soos Dozy. Hy het my gelift op Sounds daai about ding. right. My mag. Hulle het so gigs toe gery op 'n tyd. Ja, toe hy vir Dozy gespeel het. Ja. Elkeen, hulle het 'n Oh quad bike my sponsor word. gehad, ja. Ah, sy. Nee, ek gaan vir Dozy bel. Ja, dis die ou met wie jy moet praat as jy Nee, 'n maar quad ek bike moet. wil hê. Hoorie en as jy 'n grasie ook wil hê, ja. So praat met ons oor hierdie ek meen hierdie gras want ek was 'n landscaper gewees in Kanada, hoor. Ek het gras gesny vir 'n lewe. Maar sê gou daai gras net vir jou soos dis nie die Ek stap met hom want ek wens ek was gebore in die 80s. Okay, met die rock and roll. Maar dis die Era. het hy engineetjie in. Nee, niks. Dis daai- Ek stap. Ek wil voel of ek back in the day is. Ek hoor jou. Ek Dan wil draai voel- die lemme of wat? Hy draai net en hier gat ek en ek voel of ek nog ek sny nog in die 80s gras, you En know. dis goed, dis oefening man. Dis lekker. Daai grassnyer, hy Rietjie, hy sny hom perfek eweredig. Daai grassnyer. My vriend, as jy die ander grassnyer dan kry jy 'n grasie wat so daai ding, jou gras is pinpoint. Maar is regtig lekker hoor, daai ding is baie cute en is so cheap, is lekker. Sit jy nou 'n bietjie musiek in die ore en jy Dude, my honde is daar aan die Eva is daar aan die gang en die vier katte en die kat. Ek is net bang ek sny die een kat se oor af want sy is vreeslik mal oor die gras. Maar né? maak 'n voorbeeld van haar, laat die ander katte Ja. sien wat gebeur as hulle voor daai lemme insny. Lulu. Instap. Nee, Die vibe is al aan die gang, man. Ek het my ou braaiertjie aan die gang sny. Ek gaan nou vanaand gou fertilizer gooi. En jou bure Ekskuus. is mal oor jou, want jy maak nie geraas nie. Ek maak nie geraas nie. Wel, my weed eater klap my nog hulle op my bene. Jy het 'n paar scars ook van daai weed eater, né? Ek het nou 'n permanent pleister, ek mos nou vir die storie. Maar het jy nie daai mudguard ding om die weed eater nie? Dan het jy 'n goedkoop weed eater gekry. Nee, ek het hom. O, jy Ek het het, maar hom. ek luister hier. Jy is nie Ek van word hier af geklap. nie. Ja, hy sê jy nog steeds Nee, ek van. sny vir hom. Daai keer net meeste. Ja, maar hy slat my, hoor. En dan sit jy brilletjies aan. Nee, vir wat? Nee, jy moet die hele full experience hê, Hammy, wat gaan met jou? Sorry. Jy maak dit jou oë toe. Kort broek. Ja, kort broek en jy dodge maar. Nee, fuck, waar wil jy Ja, kom ek staan hoor in jou. brilletjies? Sorry. Hoor, jy praat gou met ons oor jou katte, want jy het 5 katte. Ons het 4 katte. O, 4 katte. Ja, 2. Die ander Kyk, een is ons- onder die lemon. Vierling of is dit 'n vierling of is dit? Dit was 'n 5, maar die een het die ander een geëet. Nee, nee, So er is dik 4. een dik Ja, kat. nee, er is 4. 2 is eintlik my ma se en 2 is ons sinne, my vroutjie se. Nou, ons het gerenovate nou langs aan my ma is daar so 'n area wat ons gerenovate het en oorgedoen het en whatever. Is dit reën en tewe of is dit Dit is is dit wat alles. mense doen? Ja, nee? katte is relatief. Ja, daar's een laaitie. Bil en koeie. Ja. Ja. Een billetjie en 3 koetjies. Okay. Ja. Okay. Ja, Maar jy een moet- laaitie en 3. Jy moet teel met hulle, hoor. Die katindustrie is besig om uit te sterf. Hoor hierso, ek kan nie nog handle nie, dude. Jy Kan kry nie nog van hulle hooikoors nie. handle As ek na 'n gemmerkat kyk, dan staan my oë so. Hulle is so cute. Come on. Ag, hulle is so oulik. Veral daar so enetjie Lulu. Sy is soos die mamma van almal. Sy's so adorable, man. Maar ek kan nie nog handle nie, hoor. Ons die seentjie kat is nou 'n bietjie chaos. Ek weet nie wat met hom aangaan het. Ek dink is omdat ons getrek het en whatever, en hy is net soos wat nou. En hy het nou die dag probeer op my vrou se top piepie. Wow. En sy tel hom op en hy hou net aan met piepie. En sy hardloop met hom en net so trrr. So dis bietjie chaos. So ek kan nie nog een handle nie. Ek kan nie nog een handle Nee, nie. ek hoor jou. Daai kat miskien laat uitsit dan. Hierdie personality, 4 katte, 'n hond, Nee, ek my hoor, jy is ma aan die besig. ander kant, Joe. Nee, dis chaos. En nou gaan jy nog 'n quad bike ook Ook hê, nou wil ek ek 'n meen. quad bike en dan nee, En 'n grassnyer en al die goed. Nee, dit is chaos daar. Dis chaos, maar dis lekker. Daar's beauty in die chaos, jy weet. Sal jy ooit, ons gaan nou vir jou lekker vrae vra hier, verseker, Let's go. verseker game. Nuwe speletjies. Sal jy ooit Pretoria toe trek? Nee. Nee. Nee, love it, love die mense. Goeie mense. Maar ek is gemaak en gebore daar, born and you know. bred, ek hoor jou. In die Kaap. Ek is maar 'n Kaap fan. Ek is Ek dink ja. as hy eers daar is dan Nee, jy kan nie, man. sukkel, Wat gaan met nee. jou? Jy is mal. Baie mense van die noorde hier gaan bly nou daar. Daar's baie, nê. Ja, Maar nee, moer baie. Ek hoor nie sommer van mense wat daar bly wat hier nou. Behalwe Demi. Ek meen net Demi. Nee, maar sy moet nou Ja, ek weet ook nie wat gaan met haar nie. Demi is wat praat hier, hoor. Nee, jy En as jy nee, ons sal eers moet uit die chat. as jy eers uit die Kaap uitgetrek het, hulle gaan jou nie teruglaat nie. Nee, kyk, nou, jy's 'n verraaier. Verstaan, jy's 'n verraaier. Jy's 'n verraaier. Jy's draadsitter. Skree vir die stormers. Ek is 'n stormer all the way, ja. Jy moet nou. Solid. Yes, Jy Ricky, moet. Solid ja, stormer. Ricky I is die have to grootste be. Blue Bull ondersteuner wie Nah. kry. Ja. Ek moet, ek bly dan hier. Ja. Sal maar seer Ons het nie. hoorie, ons Jou het right. Ons Sorry man, is jy siek? Is daar iets wat- Hoorie, Naas Botha het gesit waar jy nou sit, hoor? Ja, ek was Ja. naas Hy was Wie op die is show. naas Botha? Hierso naas hier by my, hier naas. Hy het vir die Stormers Ja, ek loskakel ken vir gespeel. Nasie. My Wie wil gespeel? Jy beledig Ek ken jy vir Naas, beledig my nie pa. vir Naas so nie. My pa is een maar moer se kyk hier rugby. Kyk, hy speel nog Boys High Old Boys, né? Regtig? Hy jol. So nee, ek weet van ou Nasie en Hoorie, ou maar sê kom jou pa van Parel Boys High Naaskaas. af? Ja. Hoorie, Boys dan sê High. ek was ook in Boys High, hoor. Wragtig, hoe oud is jy? Ja, nee, heel wat jonger as jou 40? pa. Ja, 40, ek raak nou 40. 40, my pa is volgende nou 46. Hoe oud is ek? 46, 47. jaar. Ja, maar Toe ek jou pa is ewe oud. hoorie, hoe oud is jy nou? 25. Hy was jong, hy was Ja, ja. mannetjie. Sê jou pa, hoorie, daar was ons baie naby aan Ja. mekaar. Wat is jou pa se naam en van? Thys Burger. Matthys Thys Burger. Burger, ja. Okay. Saam met Boys High, Alwyn ons hulle- Bernard, ons tandartsvriend, hy sal Hy gaan definitief ek ken. dink hy gaan omtrent toe ontken. Ag, hy gaan ons Maar nou Ja, hy SMS. behoort, man. Ja. Maar hy is bietjie my, jonger. My ek onthou ek weet nie hoekom ek nou hier aan dink nie, maar my pa die een jaar, ons het in Wellington getrou. In 2022 het ons getrou, ja. Ek en my vroutjie. En toe dis mos nou 'n lekker plek om te trou dat hy nou by al sy pelle by Boys High nou kan Korrek. stop en stop en stop. Toe hy nou eventually daar aankom, Toe is hy toe sê hy warm. nee, maar is lekker hier in Wellington. Dit gaan goed nou. Ja. Sê ek vir hom nee, maar lekker, man. So nee, jy kan nie 'n Boys Higher skyn nie sommer nie. Hulle is soos in Nee, hulle bly tight forever. Nee, jy bly tight. Ja, hulle het Ja. my wel weggejaag. Ek het nie klaar gemaak daar nie. Waar toe was jy toe? Strand hoor. Ah, sy strandmanne, die honde. En toe- Daai is nou die toe- honde. hoor jy, Daai is honde. Toe voel hy vir eers keer tuis in die skool. Ja, toe is ek tuis. Toe is ek tuis. Toe is jy tuis, nes my pa. Okay. Ja, dis stupid. Dis 'n goeie grap. Ek hou daarvan. Okay. Okay, verseker, Verseker, onseker. onseker. So dis die game se naam is eintlik genoeg van ons. Wat dink jy van ons? Okay. Okay. Yes, okay. Okay. Ek het 'n paar al so deur die jaar opgemaak, so ek net een kies. Okay. So Hammy het 'n buiteegtelike dogtertjie van sy is 8 jaar oud. Haar naam is Simonay en sy bly in Kroonstad. Nee man. Onseker. Jy is 100% reg. Yay! nog Sy ek kan bly in opval. Kroonstad nog. Onthou ek het my eerste keer seks gehad met my vrou toe ek getroud was. Dit is beautiful, Annie. Onseker. Jy moet sê onseker. Verseker of onseker? Ek het jou actually regtig geglo. You Ja, man, ek het is verseker. Is dit verseker? Nee, jy praat kak. Jy lieg man. Ag man, asseblief. Hoe sal jy nou weet? Hoe sal jy Hoe weet? sal jy nou weet? Behalwe daai That's keer. beautiful. Behalwe daai keer toe ons by daai saam met tannie gestort het in Klerksdorp. Dis 'n grappie, dis 'n grappie. Haar tannie in Klerksdorp. Okay, hierso is vir jou Sorry, een, hè? dit was jy en Wenzel. die ek. Anyway. Benny. Okay, hierso is vir jou een, hè. Fred was ook daar. hè? Ek was ook daar uit buite gesit. Ja, hy was buite. Okay, hierso is vir jou een, hè. So Rikus ja. Rikus haat die Kaap. Nee, jy onseker. Jy is reg. Ja, ek wil nou net ek het nou amper net kyk die Nee, luister. geelslattery is Hy hier. nee, hy haat nie die Kaap. Hy's net 'n baie groter Bosveld ou. Hy maak altyd die grappie. Hy sê die beste ding wat uit die Kaap uitkom Ag, is die N1 terug Pretoria toe. Dit is hy wat hy altyd sê. Daai is Nee, en hy stel dit baie kras. Jy hou meer van die Bosveld. Dit is soos as jy hier kom, jy voel nie regtig Ja. tuis nie, nee. Ja, 100%. Is maar myself met my. Jy is dis waar jy Dis maar dieselfde. Ja. Maar ek haat die stormers. Ek haat die berg. Nee, ek joke. Daar is see. Hoekom is daar see? Why? Maak nie sin nie. Hoorie, ek verstaan ook nie dat jy die see. Ek meen want hy lyk so flippend goed sonder 'n hemp en hy moet dit af op die strand. Wat altyd by Sun City. Daar Ja, is- verstaan nie hoe jy dit wil nie afshow nie. Ja, dis wat ek ook wil Nee, ek weet. hoor. Ja, Rikkie? Nee man, ek want dis maar ek's gewoond. Ek Nee, die Bosveld is beautiful, hoor. Daar's beauty Love it. in al twee. Ja. Dit is so. Daar's absolute beauty. Ek love ook die Wildtuin. Ja. Dit is incredible. So, I Nee, mean, maar dit is soos beauty in. Ja, is beauty in al twee. Los jy nou daai ding. Okay, sorry. Nee, ek Los is jy klaar nou met- daai ding uit, man. Die ergste is ek bemark hom, hulle gaan ons glad nie meer boek in die Kaap nie. Ek sê dis 'n grappie, hoor wat ek gemaak het. I love die Ek is mal oor Kaap, almal. Ja. I love it. Hou van wyn. Jy gaan nou sien of jy daar 'n soutjie met die Kaap. Ja. Dankie. Herman. Ai, Jesus. Ai, wat. Wel. Okay. Ja. Nie dat Okay, hy- Hammy, hulle is vier kinders. Ken jy hulle? Jy ken obviously Ek vir het- Robbie. Ja, ek ken tweeetjies. En dan Annelie en dan Hammy en Sofia is 'n Okay. tweeling. Yes, okay. En Of verseker of onseker. So ek's een van 'n tweeling is eintlik wat hy sê, ja. nee, onseker. Onseker. Ja. Dis 'n swak Nee. vraag, hoor. Wat Is 'n dit swak? swak vraag. Nee, ek ken vir Robbie. Is julle reg vierde ou? 5. Is julle vyf? Ag, nou sê ek Jy het vergeet sorry van Franny. Franny. Ek het nog 'n broer wat in Kanada bly. Jesus, Hy het julle is 'n klompie, hè? Ons is baie. Sorry Nee, dit was Tannie. lekker aan die Kaap. Sorry. Nee, ons is sorry, oom. Vrystaat. Vrystaat en Nee, toe trek jy af. Kroonstad, ja. Okay. Ek sê ek wragtigheid vier. Jammer oom, jammer tannie, ek vra om verskoning. En my pa het nog twee buiteegtelike. So ons is eintlik 7, nee, ek spot. Daai tyd toe hulle so My geswing pa is het. ook Ja. Die swingers daar. Swingers daar. Ja, hulle het Kroonstad se daar swingers. Aan Weldewie gebly. Hoorie, Nee, die my pa is die ook arm altyd. Weldewie. Ek is die enigste een waarvan hy weet, ja. Ja. Is jy Waarvan hy enigste weet. is jy enigste kind? Ek is die enigste van sy kant af. O, okay. En dan het ek 'n sussie, 'n half sussie wat my stiefpa en ma Okay. en dan het ek twee stief gehad, kind of. O, okay. Confusing, figure it out. Ja, Try and figure it figure out, that try and shit out. figure Ek sal nou na die tyd gaan ek so sit Ja. en dink daaroor. Okay, dis jou beurt. Jy moet vir ons 'n stelling gooi. Yes, so. Dit ja, Jy kan enigiets. Jy kan- enigiets. Wanneer kom hierdie ding uit? Oor 3 Nou, weke. so ja, hy's nou uit soos ons nou moet Nou, praat. hy's nou Oor drie live. Hy's nou live. Okay. Nee, so hy sê, wat sit nou Henry? 22ste, ons het môre aand 'n show, 23ste, dan die Hy is oor 30ste, so hy is so die 7de November. Okay. Ja. Yes, ek wou nou iets gesê het wat Hoor baie hier, sorry, exciting hy sou is wees. in 7 November wanneer ons gaan kies by Afrikaans is groot of jy die wenner gaan wees of die skille die wenner gaan wees. Hey! Ja. So daai Julle liedjie is help. Exciting So daai times. liedjie help niks. So daai advertensie help niks. Ja, die stem. Damn it, man. Nee, dit gaan help. Ja. Okay, maar as hulle gewen het, dan is ons er nog steeds beter. Ja. Hoorie, ek wou nou iets baie exciting vir julle nuus gebreek het, maar julle moet nou maar wag vir dit. Okay. Wat kan ek sê? Maar jy kan nuus breek. Het jy nuwe songs op pad? Ja, maar daar's 'n moerse cool exciting nuus wat ek vir julle. Mag Gooi, jy so dit jy deel moet nie? dit sê. Want dit is eers oor 3 weke wat My hierdie vrou gaan my uitgaan. doodmaak. Nee, het sal nie. Sy gaan my vrek maak, sy gaan my vrek maak. Nee, moet dan nie. Nee, sy sal. nie. Ons wil Maak dit seker sy kyk nie die show nie. Ja, dis die probleem, hoor. Sy is fan. Wat is dit? Is dit? Kom ons kyk, is daar iets wat ek vir julle kan lieg oor of nie kan lieg oor nie? Ja. As jy dink. Ons moes jou voor die tyd Ek gesê het. het nie 'n license nie. Ooh. Jy wil 'n quad bike ry. Jy praat van 'n karlisensie. Ja, karlisensie. Ek gaan sê verseker. Ek gaan sê Hoekom weet ek dit? Ek sweer iemand het dit al vir my gesê. Ek gaan sê ook verseker. Jy is 100% reg. Ons is reg, Jy is nee. 100% reg en ek sak daar rond. Hey, hoe het Cape jy Town. hoe het jy hier Noem gekom? my aftrekkie. Hoe het jy vanoggend hier? Uber, sê Uber. Ek het ge-Uber dinge se toe en toe het iemand my kom aflaai. O, okay. Ja. Okay. Hoorie, maar het jy net Nou, nog ek het nog nooit daarby uitgekom nie. Ek het maar in die Kaap, ek sê wat daar fucking aangaan nie. Ek gaan haal my sussie by die skool vandat ek weet nie hoe oud is my ma se workaholic. So sy het nie tyd gehad vir kinders by die skool optel altyd nie. Dan is soos Tasha vat die kar, gaan haal jou suster, sort gou dit Hoorie, uit maar of jy whatever. weet in ons land kan jy net een koop. Ek meen Dis jy hoef nie te gaan exactly, let me uitpasseer. nie. know, asseblief. En toe passeer ek uit en alles en toe sê sy vir my jy het onveilig gery. Toe sê ek vir haar, but did you die? Ja. Ek was op but did you die? O, so jy het hom toe sê ek net gedryf soos, die weet jy wat, eerste een. Ek gaan nie sukkel met hierdie kak nie. Nee. Ek ken om paaie. Klaar. I'm fine. Julle, hierdie is nou uit vir die wêreld. Hoorie, Ja. is uitpasseer nie vir jou een van die mooiste woorde nie? Dit is 'n mooi woord. Uitpasseer. Uitpasseer. Ja, Mooi woord, twee woorde. Ja. baie mooi. Uit. Moet mooi uitspreek ook. Ja. Uitpasseer. Ja. Wel, ons moet nou uitpasseer. Daar is- Ons tyd is verby. Dankie Gaan nou Tasha. uitpasseer. Sorry man. Hoorie, dit was flippe lekker dat jy hier by ons was. Ja. Ag, dankie julle, dit was so lekker. What a vibe. I enjoyed every minute. Ek het vir ons lekker skateboards gekry. Rietjie het so gladde pad hier voor. Ons gaan 'n bietjie skateboard hier buite. Lekker Brackenfell. Ek sê julle af. Fluitery. Strand in Brackenfell, hy kan ons afneem. Strandhonde en brakkies. Ja nee, jy is te Nee, vers vir ons. Jy kan nie laat 'n ou van Rustenburg geskateboard. Hey Rissa. Dit gaan nie werk Hoorie. nie. Hy sal hom Ek was nou reg doodval. daar, moer so lekker vibes, hè? Lekker nee. Ja, ek moes koes, ja. Paar keer. Wat jy op die stoetbil? Ek was op my stoeties, ja. Ja, lekker. Ja. Jesus, dit was 'n fees. Is lekker. Lekker plek daai. Tasha, dankie dat jy vir Ag, ons kom dankie kuier julle. het, Ek hoor. waardeer julle. Dankie vir julle wat kyk. Verskoon maar. Dis maar ons is. Ja, dit is. Easy as that. Henry, dankie vir jou ook, hoor. Love Ja, you. as mens. Dankie Henry. Gaan jou mis Henry. Bye. Ons gaan drink 'n drankie.